Daar sê, ek het laas Sondag het ek begin met 'n reeks getiteld sodat ons kan weet. En ek wil graag vandag aangaan met daai reeks. So hierdie is deel 2 van die reeks genaamd sodat julle kan weet. So ek het begin deel rondom die onderwerp van die sodat julle kan weet en in die boek van Johannes. Nou ek wil nie maak jou boek oop, jou Bybel oop weer in die boek van 1 Johannes. Nie Johannes wat een van die evangelies was nie, maar die boek 1 Johannes. En ek wil graag met julle deel wat God op my hart gesit het rondom die boek. En ek is verskriklik opgewonde oor die waarheid uit die skrif en dat die waarheid juis ons kan vrymaak. Nou, die boek van 1 Johannes, soos ek laas week gesê het, en wat ek net weer wil noem, is geskryf in dieselfde skrywer. Johannes, een van die disippels van Jesus, het die boek Evangelie van Johannes geskryf. Daai evangelie is geskryf juist om God se liefde aan mense om te openbaar. En juist om mense op 'n plek te kry waar hulle in hulle geloof in God uitstyg. Juist in hulle geloof deurbreek. So kon ons hierdie boek van Johannes aangelyk lees, al die wonderwerke wat gebeur het, is juist vertel om mense opgewonde te kry oor Jesus en opgewonde te kry oor geloof in Jesus. Nou die boek van 1 Johannes het die disipel Johannes 'n klomp jare daarna geskryf, juist omdat mense teen daai tyd 30-40 jaar nadat Jesus opgestaan het uit die dood het baie mense begin twyfel. Het Jesus nou regtig opgestaan? Het Jesus nou regtig geleef? Want skielik het dit geklink soos 'n storie. En die ander ding is, baie mense het gesê hulle glo, maar hulle lewens het nie getuig van dit wat hulle sê nie. So hulle geloof het nie in hulle aksie sigbaar geword. En daarom het Johannes juist hierdie boek geskryf. Wat ek hier gedoen het is, ek het net so ietsie begin teken van wat om hierdie boek op te som en die waarhede uit hierdie skrif uit te haal. Die eerste beginsel wat ek wil sê is die koninkryk van duisternis en ons koninkryk van lig. En Johannes, as jy kyk in 1 Johannes 1, begin hy daai eerste paar verse om hierdie twee koninkryke teen mekaar op te weeg. En vers 5 sê hy, dit is nou die boodskap wat ons van hom gehoor het en aan julle verkondig. God is lig en daar is geen duisternis in hom. Nou God is die koning van die koninkryk van lig. God het die hemel en die aarde geskape, maar die vyand is die beheer van duisternis. En duisternis is ewel, dis sonde, dis veroordeling, dis vrees, dis twyfel. Al die goede daar geskryf. En die uiteinde van die koninkryk van duisternis is 'n ewige dood. Maar God sê in Kolossense 1 vers 13 en 14, ek het julle uitgeruk uit die koninkryk van duisternis. Ek het julle oorgeplaas in die koninkryk van die seun van my liefde, die koninkryk van lig. En hoe gebeur dit? Dit gebeur doodeenvoudig deur ons geloof in Jesus Christus. Wanneer ons glo in Jesus Christus, dan word ons oorgeplaas van duisternis na lig. En ons staan in verhouding met God deur ons geloof in Jesus Christus. En wanneer ons glo, dan word ons versoen. Dan word ons verlos, ons word vergewe, ons word vrygespreek. Ek hou van die fees, ons het 4 fees. Versoening, verlossing, vergifnis, vryspraak. Jy kan sommer vrymaking ook daarby sit as jy wil. Al die fees. Want God spreek ons waarlik vry en die bloed van Jesus Christus reinig ons van alle sonde, sê die Woord. Maar nou is dit interessant dat Johannes begin hierdie evangelie net reg te trek. Hy sê in haar eerste hoofstuk, hy sê, as jy sê, jy is sonder sonde, dan maak jy God te leenaar, dan is die waarheid nie in jou nie. Maar, as jy jou sonde bely, so daar is 'n woord wat ons hier kan neerskryf, wat verskriklik belangrik is, en dis die woord bely. As jy jou sonde bely, hy is getrou en regverdig om jou sondes te vergewe en jou van alle ongeregtigheid te wy. Nou laas week het ek vir julle gesê dat bely gaan nie vir my oor ek vra nou God
oor bid. Hy het reeds die sonde van die wêreld vergewe. Wanneer ek my sondes bely, erken ek dat ek sonde het. En ek aanvaar die vergifnis en vryspraak van God deur Jesus Christus in my lewe. So daai twee woorde wat ek neerskryf, ek wil sê erkenning en aanvaarding. Ek moet tog Jesus Christus aanneem as my verlosser, nie waar nie? So ek erken my sonde en ek aanvaar God se vryspraak. Maar dan sê hy, met ander woorde, ons staan in geloof, ons staan in vryheid, ons is vergewe, ons is vrygespreek. En hy sê in hoofstuk 2, dit skryf ek aan julle my liewe kinders, dat julle nie moet sondig nie. Maar as een van julle sondig, vers 2, het ons Jesus Christus die regverdige as ons voorspraak by die Vader. Hy is ons versoening vir ons sonde. En nie net vir ons sonde, maar ook vir die van die hele wêreld. So wanneer ons wel sondig hier, het ons nog steeds Jesus Christus wat ons vryspraak is van sonde. So ek as kind van God self al sondig ek nog steeds, ek maak foute. Wanneer ek 'n fout maak, kan ek nog steeds bely. En ek kan terugkom en ek kan vra dat God my, ek kan weer die vryspraak van God opneem. Die waarheid. Want Jesus Christus bly my vryspraak. Hy bly my vergifnis. Ek is in hom. Verlos van die mag van die sonde. Sonde het nie meer mag oor my. Dit het nie meer heerskappy oor my lewe. Maar, nou kom ek te kruis. En wat Johannes nou sê, hy sê, goed en wel, as ons dan verhouding met God, van ons is versoen, en ons is verlos, en ons is vergewe, en ons is vrygespreek, wat is die effek daarvan? En ek wil hê, kyk saam met my in 1 Johannes 2. Hy sê, vers 3, as ons die gebooie van God gehoorsaam, weet ons daaraan dat ons hom ken. Iemand wat sê, ek ken hom, maar nie sy gebooie gehoorsaam nie, is 'n leenaar. En die waarheid is nie in hom nie. Wie sy woord egter gehoorsaam, in hom het die liefde van God werklik sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Wie beweer dat hy in hom bly, behoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het. So daar's 'n paar goed wat moet gebeur die oomblik as ons sê ons staan in verhouding met God. OK? Ons moet kan sê ons reageer met liefde vir God. En ons moet kan sê ons reageer met liefde vir my naaste. Verder is daar ook leens, ek wil net hierdie preentjie inkleer, en daar is waarheid. En as ons die waarheid ontvang, kan ons of reageer met gehoorsaamheid, of ons kan reageer met ongehoorsaamheid. As ek die waarheid ontvang, ek wandel in die lig, ek het God se vryspraak, ek staan onder die genade van God, maar nou gaan ek en volg net aan soos ek wil. Ek haat mense, ek vergeef nie, ek spreek nie vry nie, want ek moet nou God se genade bewerk. Johannes sê, as jy sê jy ken God, dan moet jy ook sy gebooie gehoorsaam. En sy gebooie gehoorsaam is opgesom in wat Jesus gesê het, jou liefde vir God en jou liefde vir jou naaste. So ek kan nie sê, ek ken God, maar ek is nie gehoorsaam aan God. Ek kan nie sê, ek ken God, maar ek is nie lief vir my naaste nie. Ek kan nie sê, ek ken God, maar ek loop nog steeds met bitterheid en haat in my hart en my siel, of veroordeling
wanneer ek sê ek ken God, dan wandel ek in die lig. Want as Christus se gees in my is, Christus is lig. Christus is lewe. Christus is sonder sonde. Dan gaan Christus se gees in my my op 'n plek kry waar ek nie meer sondig nie. Okay? Maar moenie vers moenie daai vergeet nie. Moenie hoofstuk 2 vers 1 vergeet. As ons dan nou sondig, het ons 'n voorspraak. Ons het 'n advokaat. Ons het Jesus Christus. Julle hoor? So dit beteken nie ek absoluut perfek nou gaan wees nie. Dit beteken net ek bring my hele lewe in lig en ek gaan my wandel gaan nie meer 'n wandel in ongeregtigheid wees nie. My wandel gaan 'n wandel in die lig wees. Ek gaan nou in die lig wandel. Ek gaan nie meer in die duisternis wandel. Kom ons gaan aan. Johannes gaan verder. Nou kyk saam met my hoofstuk 2 vers 9. Hy sê as iemand beweer dat hy in die lig is, maar hy haat sy broer, is hy nog steeds in die duisternis. Want wie sy broer lief het, bly in die lig. En daar is niks wat hom laat struikel nie. Maar wie sy broer haat, is in die duisternis en lewe in die duisternis en weet nie waar hy gaan uitkom nie, omdat die duisternis hom blind gemaak het. So ek kan nie sê, ek wandel in die lig, maar ek haat my broer. Maar as ek alleen. Dis nou een van die, ek sê altyd daai reaksies wat jy kan hê op wanneer die waarheid van die woord met jou praat. Jy kan sê amen of jy kan sê eis of jy kan sê eina. Wat baie gelowiges sê, ek wandel in die lig. Maar dan haak op hulle broers. Ek wandel in die lig. Maar jemal, ek kan nie daar vergeet nie. Sorry, jy kan nie met jou bang maak vergeet nie. Ek gaan. So wanneer ek nie kan vergewe nie, dan is ek besig om myself terug in die duisternis. Want vergifnis kom van God en ek die gees van God ontvang in my binneste. En God se gees het my vrygemaak, onverdiend, sonder voorwaardes, het hy my vergewe en wie is ek om nie jou te vergewe as God dan my onvoorwaardelik vergewe? Julle hoor. So ons kan nie net die evangelie hier stop nie. Ons kan nie net sê die evangelie is glo in Jesus Christus en al jou sonde is versoen en vergewe en vrygespreek nie. Amen. Punt vol stop. Jy is 'n kind van die Here. Kom ons praat daaroor. Kind van God. Kind van die duivel. OK, kan ek gou vra? Wie kan ek vra? Genevieve. As ek nie moet as ek in winkelsentrum moet stap, of ek kom by jou huis aan, of ek gaan weer my dag se taak is by die werk en waar kom. Hoe gaan ek 'n kind van God onderskei van 'n kind van jou? Dalk die Genevieve, hoe kan ek dat? Die vrugte wat ek dra. Kan ek geloof sien? Hoe sien ek geloof? Ek sien geloof in die vrug. Ek kan nie sien wie dan groei in Jesus, maar ek kan sien hoe die dan opbloei. So ek kan nie sê ek is 'n kind van God, maar my optrede is in die duisternis. Want ek onderskei 'n kind van God van 'n kind van die duivel deur die vrug op sy lewe. Nou kyk die skrif. Blaai nou hoofstuk 3 toe.
hoofstuk 3 toe. Vers 9. Skies nie, kom ons begin by vers 7. Hoofstuk 3 van 1 Johannes vers 7. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe, is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duivel, want die duivel hou van die begin af aan met sonde. Wie aanhou sonde doen, is van die duivel, want die duivel hou van die begin af aan met sonde. En die seun van die mens het juist gekom om die werk van die duivel tot nik te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die gees van God in hom bly en hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinders van God en wie kinders van die duivel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie en nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. Jo, eindam. Dis vir my eindam. Dis vir my geweldig eindam. So met ander woorde, iemand wat in Christus is, hierdie ou, hou aan met sondig. En hierdie persoon hou nie aan met sondig nie. Dis moet nou gaan van julle van sê, eers daar, is jy nie nou besig om by hulle veroordeling te plaas? Maar verstaan julle hoekom Johannes begin het deur in hoofstuk 10 te sê, vers 6, as ons beweer dat ons deelname het en ons lewe in duisternis lieg ons en handel nie volgens die waarheid nie. Vers 8, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. 'N lewe van duisternis is, ek lewe in die duisternis, is donker nie vertrek. Wanneer dit duister is, kan ek nie goed of kwaad van mekaar onderskei nie, is nie so nie waar. Sonder donker vertrek, pikdonker, kan ek niks sien. Ek kan nie sien wat goed is nie en ek kan nie sien wat sleg is nie. Maar die oomblik as ek hierdie vertrek ophelder, wat gebeur? Ek kan sien wat goed is en ek kan sien wat sleg is. Dis die verskil. Ek sit my lewe, alles wat goed en sleg is in my lewe, in die lig. En ek sê, Here, hierdie swakpunt van my, bring ek aan die lig. Vergewe my. Skus ek, mooi, ek wil net vergewe. Ek aanvaar, begin. Dankie dat U my vry maak van die addiction wat ek het. Dankie Here dat U my vry maak van die ongeduld wat ek het. Dankie Here dat U my vry maak en op 'n plek bring waar almal in my lewe vryspreek wat my te nader. Hoor jy wat ek sê? Maar as ek dit nie in die lig doen nie, wat gebeur? Dan is ek in die duisternis. Want ek voel veroordeel. Ek wil nie my sonde na die lig te bring nie, want ek wil nie deel met my onvergifnis. Ek wil nie deel met my bitterheid. Ek wil nie deel met my ontrou. Ek wil nie deel met my swakheid. Maar wanneer ek my swakheid na die lig toe bring, dan is ek 'n persoon wat nie wil aanhou met sondig nie. Hoor jy wat ek sê? Maar as ek alles wat ek verkeerd doen, die duisternis hou en sê, los my, ek glo in Jesus, ek sal raai. Maar ek sê, maar hy moet my sonde in my lewe te deel. Dan is ek fyn. Is ek nie? Dan is ek fyn. Want dan deel ek nie met die duisternis in my lewe. Ek beweer ek ken Jesus, ek beweer ek bly in hom, maar ek haat nog steeds mense. Ek beweer ek bly in hom, wat so steeds die diepte. Tot pornografie. Of, wat ook al dit is. Ek beweer, ek is lief vir hom, maar ek wil nie my liefde bewys oor niemand.
Moedet nie iemand oor my pad bring wat nood het. Waar is hier teer my son? Verstaan jy wat ek sê? So vers 1 is verskriklik belangrik, want al hoe ek die ewige lewe gaan beerwe, is deur Jesus Christus en deur geloof in Jesus Christus wat my voorspraak is en my advokaat is, en deur hom het ek die mag en mandaat om vry te kom van die wag van sonde. Denk dit. Maar op my eie, uit my eie krag uit, gaan ek nie kan doen. Want uit my eie krag uit gaan ek val. Want uit my eie krag uit, uit my vlees uit, gaan ek aanhou met sonde. Ek gaan in my comfort zone bly. Ek gaan sê, ek glo in Jesus. Ek gaan die lippe taal hê. Maar ek gaan dit nie doen. Oh, weet jy wat ek reg doen? Ek gaan dit doen. Maar ek gaan dit onreg wees. En dan sê Johannes, moenie net lief hê uit woorde en lippe taal nie. Hê lief uit opregtheid en uit jou hart. Want ons is mos baie goed in die kerk met vyf. Ons is mos baie goed om voor te gee dat ons mense lief het. Ons het nie daar nie. Ons doen dit maar nie. Wat almal doen. Maar dis nie regtig wat in jou hart aangaan. As Jesus werklik die lig in jou lewe is, het daai lig in jou lewe jou lewe kom impakteer op so 'n mate dat jy nie meer dieselfde kan wees nie. Dat ek jou op 'n plek bring waar jy sê, ek wil gehoorsaam wees aan Jesus. Ek wil leef soos Jesus geleef het. As Jesus mense vrygespreek het, wat hom gespoeg het, en hom geslaan het, en hom gemartel het, as hy hulle kon vergewe, Here, dan gaan ek kies om mense te vergewe wat hulle gedoen het. Maar as ek dit nie doen nie, dan is ek besig om eintlik die genade van God in sy gesig te gooi. Want ek kan nie beweer, ek is 'n kind van God, maar wandel in die duisternis. Ek kan nie. Die vrug op my lewe, soos wat Tanya gesê het, moet vir mense kan wys dat ek is 'n kind van God. En weet jy wat gebeur? Wanneer jou vrug op jou lewe getuig van jou kindskap, wat doen dit? Dit openbaar God aan die volgende. Van dis kindskap. Het jy al 'n laaie ontmoet of 'n jong dame ontmoet en vir jou man of jou vrou of jou vel of iemand in die werk gesê, jy is nou dis 'n smaak in die man dan. Ek is seker op my kon om goeie is. Ja? Het jy al gesê? Nou wil jy nie hê mense moet van jou kyk en sê, man, jy is 'n smaak jong dame. Ek kan op haar lewe sien, sy is 'n kind van God. As dit is hoe kinders van God is, wil ek ook 'n kind van God. Maar is dit nie hartseer in teendeel waars? Dat mense sê, as dit is hoe kinders van God is, wil ek nie 'n kind van God wees. As dit is hoe kerkmense is, wil ek nie in die kerk bly nie. Jy hoor. En dan is dit ook so, dat die kerkmense, soos enige ander wêreld, net soveel genade en vryspraak van God hoor. Amen. Want ons almal het sonde. Ons almal het swak plekke in ons lewe. Ons almal het God se vergifnis nodig, maar ons het nodig om 'n stuk dissipline op die dag te hê te sê, as God se lig in my skyn, gaan ek God se lig toelaat om deur my te skyn. So dat die wêreld deur my lewe God kan verheerlik. Verhouding met God. As jy sê jy staan in verhouding met God, as jy sê jy is versoen deur Jesus Christus, as jy sê jy is gereinig deur die bloed van Jesus, dan wil ek vir jou sê, sal dit lei tot 'n lewe van gehoorsaamheid aan die woord van God en aan die wil van God. Verhouding met God lei tot gehoorsaamheid aan God. En Jesus sê dit herhaaldelik in die boek van Johannes. En jou ook in een maand. As jy sê jy het my lief, maar jy gehoorsaam nie my gebooie nie, dan sê jy leenig. Want hoe kan ek sê ek het God lief, maar wandel nie in geregtigheid?
liefde. As ek 'n kind van God is en God ken, dan sal ek my naaste lief hê en doen wat God sê. Want God is liefde. 1 Johannes 4 sê, God is liefde. Hy wat in die liefde bly, bly in God en God in hom. As ek 'n kind van God is en God is liefde, dan sal God se liefde deur my jou lief hê. Die waarheid. Maar as ek jou nie kan lief hê, dan is ek my implikasie nie 'n kind van God. Hoor my, ek is nie besig om veroordeling te bring. Ek is besig om bloot te sê wat die skrif sê. Wanneer ons mekaar lief het, soos God sy liefde aan ons openbaar deur sy seun vir ons te gee, dan maak dit God sigbaar vir die wêreld deur ons. Laat saam met my dat 1 Johannes 5 1 Johannes 5 vers 1. Elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is 'n kind van God. En elkeen wat vir die Vader lief het, het ook die ander lief wat kinders van die Vader is. Hieraan weet ons dat ons die kinders van God lief het, wanneer ons God lief het en sy gebooie onderhou. So jy kan hierdie ding na verskeie kante toe gooi. As ek God lief het, sal ek my naaste lief hê en sal ek sy wil gehoorsaam. As jy sien ek gehoorsaam God se wil, dan gaan jy by implikasie weet, ek is 'n ou wat my naaste lief hê en ek is iemand wat God lief hê. Nou gaan dit aan. Die liefde van God bestaan dan daarin dat ons sy gebooie gehoorsaam. Sy gebooie is ook nie moeilik om te gehoorsaam nie. Hoekom nie? Dit klink dan nou so moeilik. Want wie van ons is perfek? Is iemand wat perfek is? Ek is nie perfek nie. Want jou het ons sopas gesê, as ek nie God se gebooie gehoorsaam nie, is ek nie 'n kind van God nie. Is jy dan perfek, Job? Ek is nie. Hoor wat sê hy? Dis nie moeilik om God se gebooie te gehoorsaam, want enige een wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. Enige een wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. Sê geagte my aan ek. Kan die sondige wêreld oorwin. Want ek is 'n kind van God. So wat sê ek nou vir jou? Gaan aan, hoor verder. Ek wil net verder lees. En die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal het, is deur ons geloof. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin as hy wat glo dat Jesus die seun van God is? So nou het ek vir jou al hierdie goed in die middel gesit. En skielik het almal van julle geëis en geëindig gedink, daar's nie 'n manier wat jy dit kan maak nie. Maar nou sê ek vir jou, aan die einde, die enigste manier hoe ek die dood en die sondige wêreld oorwin en die ewige lewe beerwe, is nog steeds deur Jesus Christus. So kom ek sê, as ek sê ek is 'n kind van God en ek glo in Jesus Christus, dan kom die lig van Christus oor my al hè. En ek is vergewe en vry van ek staan in verhouding met God. Maar as ek in verhouding met God staan, dan sal ek reageer met liefde vir God en met liefde vir my naaste. En ek sal in gehoorsaamheid lewe soos Jesus gelewe het. Amen. Maar as ek sukkel in dit, is die oorwinning wat ek daaroor kan behaal nog steeds in my geloof in Jesus Christus. Want hy is my vrystelling. Hy is my afgekom. Hy staan vir my in breëse. En die oorwinning oor sondige weesel, en die oorwinning oor siekte, en die oorwinning oor depressie, en die oorwinning oor elke vorm van duisternis in hierdie wêreld is alleenlik deur een naam. En sy naam is Jesus Christus. Amen. En ons
5, hy sê, wie die seun het, het die lewe. Wie die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. Want uit my eie krag uit, kan ek nie die sonde oorwin nie. Maar as ek die seun het, het ek die lewe. Hierdie brief skryf ek aan julle, dis sodat julle kan weet vers 13, dat julle die ewige lewe het. Julle wat in die seun van God glo. As jy in Jesus glo, dan het jy oorwin oor sonde. Dan het jy vryspraak. Dan het jy al die krag. Dit kom terug by geloof in Jesus Christus. Maar as ek keuse om te wil, dis om te sê, as Jesus my nou lief, as hy geloof in dat sonde vryspraak, dan wil ek vir my. Ek wil nie meer vir myself. Ek wil goeie sondes. Ek wil my naaste lief. Ek wil kan uitstyg in my vrug. So dat mense deur my lewe eer kan gee aan God. En ek wil hê my lewe, al het ek swak plek, maar daai swak plek bring ek weer iets van die kruis van Jesus Christus. En dan weer dat ek my swakheid begin. Wat al gebeur het, dat ek sit met bitterheid in my lewe. As ek daai bitterheid aan die lig bring, kan die kruis van Jesus Christus aan die lig. Ek kan die bloed van Jesus Christus aan die lig. Dis die punt hier. Wat het volgende? Kom ons sluit. Vader, baie dank vir die Gees en vir die Heer. Dank die Heer dat ons net onsself voor die voete kan bring en voor die kruis van Jesus Christus kan doen. Dat jy sal kom, en dat jy vryspraak en jy vergifnis, en jy lewe sal kom, en elkeen van ons kom skoon was. Dank die Heer dat ons nie onder veroordeling staan. Dank die dat ons nie hoef te twyfel nie. Dank die dat ons nie hoef te vrees nie, Heer, want van water liefde verdryf alle vrees, sê die Heer. En liefde om te blijf die vrees in ons vrees. Dank die Heer dat ons kan vraag dat ons sal kom in die kom, Heer, dat ons geweten sal heilig. Want soveel keer loop ons rond met twyfel. En ons wonder is ons ok. Maar Heer, vanmorgen kom wys hier vir ons dat die bloed reinig is. En as ons kan sê dat ons glo in Jesus Christus, dan is daar oorwinning. Maak nie saak hoe moeilik dit is nie. Maak nie saak hoe taf dit is nie. Maak nie saak baie lewe na ons kant gegooi, Here. Daar is oorwinning. Daar's altyd oorwinning. En dankie dat U die oorwinning vermoord vir ons gee. Dat U vrystraal en U lewe deurbreek in ons lewe. In Jesus' naam.